Het jy geweet dat die definisie van 'n kansstaking die wettigheid daarvan bepaal? Die Wet op Arbeidsverhoudinge, VA, speel 'n deurslaggewende rol in die definisie van wat 'n staking uitmaak en verseker wetlike beskerming vir werknemers. Volgens artikel 213 van die WAF is 'n staking die gedeeltelike of volledige weiering om te werk, vertraging of obstruksie van werk deur 'n groep werknemers. Dit moet gedoen word om 'n grief reg te stel of 'n geskil op te los met betrekking tot 'n saak van gemeenskaplike belang tussen werkgewer en werknemer. Die definisie bestaan uit sleutelelemente en kollektiewe optrede deur werknemers. Werkstaking, verlangsaming of obstruksie. Die doel moet gekoppel wees aan 'n grief of 'n saak van gemeenskaplike belang. Hierdie omvattende definisie verseker dat slegs spesifieke tipes kollektiewe optrede as stakings geklassifiseer en onder die wet gereguleer word. Ten slotte, die statutêre definisie van 'n staking skets duidelike elemente wat teenwoordig moet wees vir industriële aksie om as 'n staking onder Suid-Afrikaanse wetgewing te kwalifiseer. Dankie dat u by ons aangesluit het.